Een van my gunsteling sprekers en ook skrywers is 'n vrou met die naam Christine Caine en dis absoluut die moeite werd om haar boeke te lees. Ek kan jou beloof dit sal vir jou baie beteken. En ek het so een kort aanhaling uit een van haar vele boeke wat sy geskryf het. Dit kom uit die boek Unexpected uit. So ek gee weer vir jou die titel van die boek, Unexpected. Sy skryf: "Hope is unshakable confidence in God. It doesn't deny the reality of your pain, but it does give us a life beyond our pain. It gives us permission to believe in a new beginning." En dit is vir my so mooi wat sy hier sê. Wat sy sê, hoop is 'n absolute onwrikbare geloof in God. Niks kan jou geloof in God shake nie. Dit is unshakable. Dit gaan nie daaroor om jou pyn te ontken nie. Maar dit gee jou die reg op 'n nuwe begin. Dit is wat hoop is. En dit is vir my so kragtige paragraaf dat ek dit net met jou moes deel. En toe kom ek op Paulus se woorde af in Romeine 15 vers 13. Hy skryf: "Mag God, die bron van hoop, julle deur julle geloof met alle vreugde en vrede vervul." So hoor mooi hoe word God beskryf deur Paulus. God is jou en my bron van hoop. Daardie hoop wat Christine nou net vir ons beskryf het, wat sy sê dis 'n onwrikbare geloof in God. Hoekom? Want hy's die bron van hoop. As jy hoop op ander plekke gaan soek, gaan jy dit nie kry nie. En ons doen dit baie keer. Ons smag na hoop. Ons soek hoop. Ons voel moedeloos, ons voel hooploos en dan probeer ons allerlei dinge en dit bly leeg, leeg, leeg. Hoekom? Want God is die bron van hoop en daarom kan ons onwrikbaar aan hom vashou, in hom bly glo. Daar is 'n nuwe begin vir elkeen van ons wat hoop vra en wat hoop nodig het. 'n Week van hoop vir jou tot ons mekaar weer sien.